Wat is ClickBank bemarking? ClickBank bemarking is waar jy produkte, digitale produkte van mense wat die vendors soos ons dit noem, produkte skep en dan kan dit ook afgelaai word. Dit word ook direk afgelaai op die website, op die internet, en jy maak vir jou 'n rekening oop by ClickBank. Ek het 'n rekening geskep, om net ter verduideliking. En as ons dan nou gaan kyk, daar kan jy sien welcome, en dit is die naam, dit is ook jou affiliate ID. As ek teruggaan om te sien in die begin, net kyk of hy vir my dit gaan wys. Ja, dit is hoe die blad dan lyk as jy dan inkom. En you must confirm your email address in order to be fully associated with your ClickBank account. Nou, soos ek sê, ek gaan nou niks hier doen nie, dit is net ter verduideliking, 'n rekening wat ek oopgemaak het om vir jou te wys. As jy daagliks verkope het, dan gaan dit hier vir jou wys. Daar gaan jy die snapshot sal jy kry, en dan sal dit vir jou die bedrag wat jy gekry het met jou kommissie. Nou, wat is die kommissie? As jy gaan na Marketplace, dan kry jy al die kategorieë en jy kies 'n produk waar jy dit ook al wil hê en wat jy ook wil doen. En dan klik jy op promote. Jy moet natuurlik net lees. Daar kan jy sien die is average sale wat jy gaan kry. Ek kyk wat is sy totale persentasie van verkope. En dit is nie regtig, dit is wat jy kry per sale, dis reg. Is 79% of 84% of average sale 75%. So elkeen verskil. Jy moet maar net kyk wat jy graag wil verkoop. Jy kan, as jy op die link daarbo, as jy kan sien hier waar ek nou my muis oorhou, is die link en dit vat jou dan ook na jou vendor se blad. En dan kan jy sien, is dit iets wat jy vir jou mense, vir mense wat jy dit aan wil verkoop, op wil laat land. Daar is 'n hele paar goed wat jy in gedagte moet hou en dit verduidelik ek dan ook in die kursus. En om te promote, hier is, jy klik op daai promote en dan maak dit vir jou 'n hoplink oop. Dit maak vir jou dan die venster oop vir jou hoplink wat jou ID, jou affiliate ID in het, en al wat jy doen is om te create, dan gooi jy dit uit en daar is jou hoplink. En dit is die link wat jy gebruik om dan hierdie spesifieke vendor wat jy dan nou gekies het, sy produk dan te bemark. Ja, hulle betaal jou uit. Ek wil dit ook net aan jou noem, dat as jy nie die genoeg geld inmaak nie. Met ander woorde, jy maak verkoop vandag, verkoop jy 'n bedrag en jy kry $20 of soos in hierdie geval gaan dit maar min wees, want dit is maar 'n $12 produk. Daar is ander wat hoër is, en dan, en dit lê daar vir 'n maand of twee, trek ClickBank geld daarvoor af, en dit is net om die geld vir jou dan daar te hou. Dit is baie veilig om dit te gebruik. ClickBank is die middelman tussen jou en die skepper van 'n produk. Die geld word eers afgetrek, jou affiliate kommissie word eers afgetrek, voordat die geld in die vendor se rekening inbetaal word. Soms moet dit 'n rukkie daar lê, sodat hulle kan sien of daar nie die persoon wat jou goed, dit gekoop het, nie dit kanselleer en dit dan aan hulle uitbetaal moet word nie. Maar as jy weet presies wat om te doen, en jy moet elke dag adverteer. Dit is soos met enige besigheid, as jy kan nie net opstel en verwag die geld gaan dan inkom nie. Jy moet elke dag moet jy iets doen, en dit is wat ek vir jou in ClickBank opleiding in Afrikaans dan ook gaan leer. En dit is in kort wat ClickBank bemarking is.